Tetelestai was die zesde kruiswoord. It is finished, dit is volbring. Toe ek oor daardie woord, it is finished, dit is volbring, begin dink en daaroor begin mediteer en met die Here praat. Toe staan twee gevoelens wat in my hart opspring. Die eerste gevoel is een gevoel van blydskap, want hy het die vijand uitgeklee, hy het hom oorwin, en hy het hom in die openbaar tentoongestel. En hy het met die vijand afgereken en vir hom gewys dat hy is niks. Hy is een geskape wese en hy het geen krag. En Jesus Christus het hom uitgekleed. En hy was victorious en daar was geen twyfel. Die Satan het verloor. God het die stryd gewen. Hy het op die kruis die stryd gewen. Satan het geen kans. Hy het gedog, hy slim. Hy het gedog, hy het hier greep. Hy het gedog, hy kan 'n God word. En hy het gedog, dat hy het mag. Maar toe wys die Here Jesus vir hom, jy is niks. En hy klee hom uit. En die gevoel wat opspring by my is blydskap, vreugde. En ek is bly en opgewonde en ek wil op en af spring van blydskap. Want ek weet dat die Satan, hy kan niks doen aan die feit dat Christus hom oorwin het. Hy kan nie teruggaan, hy kan nie sê rematch nie, hy kan nie sê maar ek het nie geweet het werk so nie. Hy is uitgevang en hy is uitgekleed. Maar in dieselfde moment word ek hartseer. Want in dieselfde moment is daar mense wat het nie aanvaar nie. In dieselfde moment is daar mense wat die kruisiging afmaak as 'n normale man wat gesterf het. In dieselfde moment, ek het selfs gekyk, is daar 'n woord vir blydskap in 'n hartseer saam, ek kry nie so 'n woord nie. Maar dis die gevoel. Want ek is bly, God het oorwin, maar ek is hartseer vir die mense wat het nie aanvaar nie. Ek is hartseer vir die mense wat weier om te glo in Jesus Christus. Hulle weier om te glo dat God sy seun gestuur het. Inteendeel, voor die sewe kruiswoorde afgespeel het, toe die oudstes en die owerstes en die skrifgeleerdes het hulle Jesus voor die raad gebring en gesê, is u die Christus? En toe sê Jesus vir hulle, al sê ek is, sal julle my nie glo nie. Toe sê hulle vir hom, sê vir ons, is u die seun van God? Toe sê julle sê dat ek is. Toe sê hulle, ons het nou genoeg bewyse, kruisig hom. Ons het genoeg bewyse. Kom ons maak hom van kant. Maar u weet hoekom wou hulle vir Jesus van kant maak. Want Jesus was die een wat in die tempel hulle uitgewys het. Wat hulle verkeerde dade, wat hulle hart geopenbaar het aan die publiek, sodat hulle kon sien met wie hulle te doen het. En dit kon hulle nie vat nie. En daaroor het hulle 'n woede teenoor Christus ontwikkel. En maak nie saak wat hy gesê het nie, hulle wou hom doodmaak. Hulle wou van hom ontsla raak, want hy openbaar te veel. Hy bring aan die lig die dinge wat hulle nie wil hê die mense moet weet. Waarmee hulle konkel en waarmee hulle besig is. Nou vandag is het nog dieselfde. Jy weet, Jesus openbaar vandag nog in elke een se lewe.
openbaar hy die ongerechtigheid. En dus hoekom daar vandag nog mense is wat hom verwerp as die seun van God. Dus hoekom daar vandag nog mense is wat hom wil vertrap. Dus hoekom daar vandag nog mense is wat wil konkel en niks met Christus te doen wil hê. Maar u weet, ons gaan vandag praat oor 'n gemeente, oor gelowiges. Gelowiges wat die pad gestap het. Gelowiges wat soos ons by mekaar kom in dienste en wat die Here geëer het. Maar hoe dat die Satan met 'n dodelike plan, al het Christus oorwin, kom Satan met 'n dodelike plan en hy skiet pyle op Christene af wat hulle die pad buister maak. En ek vra vir Here, maar hoe is dit moontlik? Hoe is dit moontlik dat dit kan gebeur? En die Here sê dit is. Dit was eintlik al van die begin van die mens, was dit so. En die Satan, hy kan ons niks niets doen nie. Hy kan ons nie iets skep en ontdek nie. So hy herhaal. So dieselfde planne waarmee hy die mense verlei en mislei, is die planne wat hy vandag nog gebruik. En ons gaan daarna kyk. Daar's drie spesifieke pyle waarna ons gaan kyk wat die Satan op Christene afskiet en waarvoor ons op die hoede moet wees, waarvoor ons moet oppas. Maar voor ons daarby gaan kom, wil ek graag hê dat ons eers nagmaal neem. Want daar is krag in die bloed van Jesus. En as daar nou een ding is wat Satan nie kan staan, is dit die krag wat in die bloed van Jesus Christus lê. So ons gaan vanmôre gaan ons eers nagmaal neem. En dan gaan ons kyk na die gemeente Galasiërs. En dan gaan ons kyk na die plan van die Satan, sodat ons bewus is met die planne van die vyand. En dat ons kan pas op vir onsself. Matteus sê ons moet pas op vir onsself. Nie vir ander nie, ons moet vir onsself pas op. En dat ons nie gevang word deur die vyand. So ek gaan vra dat u gereed maak, dat ons die nagmaal eers gebruik, maar voor ons dit gebruik, sal ek graag wil lees Jesaja 53. Vanaf vers 3 tot 5. U kan vir my oopmaak, en dan gaan ons lees, en daarna gaan ek vra, dat Mornay, jy vir my help met die nagmaal, en Gertel, jy vir my help. Kom ons lees Jesaja 53 vanaf vers 3 tot 5. Hy was verag en deur die mense verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankheid. Ja, soos een vir wie 'n mens sy gelaat verberg. Hy was verag en ons het hom nie geag nie. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem en ons smarte, die het hy gedra. Maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede bring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. So daar is genesing in sy bloed wat vir ons gevloei het. So kan ek vra, Gert, Mornay, wie julle vorentoe kom, en dan gaan ons die nagmaal neem.
Dis Galasiërs 3 vanaf vers 1 tot 7. Die rede hoekom ons gaan lees uit Galasiërs is omdat het een gemeente was wat op die pad was. Dit was gelovige mense. Dis mense wat geweet het precies wat gebeur het met die kruisiging. Ons gaan nou lees daarvan. Maar toch was hulle bewitched, betower, toch het hulle die mekaar geraak en goddeloos geraak. Hoe is dit moontlik? Wanneer jy die verlossing in jou hand het en dit kan laat glip. So kom ons lees vanaf vers 1, Galasiërs 3 tot vers 7. O onverstandige Galasiërs, wie het julle betower om die waarheid nie gehoorsaam te wees? Julle voor wie se oë Jesus Christus afgeskilder is as onder julle gekruisig? Dit alleen wil ek van julle weet. Het julle die Gees ontvang uit die werke van die wet of uit die prediking van die geloof? Miskien het daar, het julle die Gees ontvang uit die werke van die wet of deur die geloof, prediking van die geloof. U sien die Galasiërs het die Gees van God ontvang. Hulle het die kragte gesmaak wat deur hulle werk van God. Maar weet jy wat gebeur wanneer sonde in jou lewe kom? Jy wil jou regverdig deur werke. Dis outomaties wanneer die sonde intree in 'n ou se lewe, dan begin die mens dink, wat kan ek doen om dit wat ek verkeerd gedoen het te regverdig? Of wat kan ek doen om nie so skuldig te voel nie? Watse werke kan ek doen wat God behaag? Die antwoord is, jy kan niks doen. Geen werke, en dis hoekom hy hier vir die Galasiërs sê, julle het die Gees ontvang, hy vra, het julle die Gees ontvang uit die werke van die wet of uit die prediking van die geloof? Is julle so onverstandig nadat julle met die Gees begin het, eindig julle nou met die vlees? Het julle verniet so baie gelei as dit maar verniet was? Hy wat julle dan die Gees verleen en kragte onder julle werk, doen hy dit uit die werke van die wet of uit die prediking van die geloof? Net soos Abraham in God geglo het en dit is hom tot geregtigheid gereken. Julle verstaan dan dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham. Is daar enige manier hoe ons 'n kind van God kan word en onder Abraham se geslag kan tel as dit nie uit die geloof is nie? Met ander woorde, hy sê vir die Galasiërs, julle het die Gees van God ontvang deur die geloof. Maar nou blyk dit my dat julle gaan terug na die vlees en na die werke vir regverdigheid. En julle verloor nou die krag. U sien, wanneer ons gelowig word en wanneer jy werklik gelowig word, wanneer jy glo in God en wanneer jy glo in die woord van God, dan is daar 'n krag wat in jou werk. Ek kan julle wys, kom ons gaan lees Efesiërs. Ek wil julle net gaan wys in Efesiërs die krag wat in julle werk. Efesiërs 3. Efesiërs 3 vanaf vers 17. Dis 'n gebed van Paulus aan die Efesiërs. Hy sê vir hulle vanaf vers 17: sodat Christus deur geloof in julle harte kan woon, julle wat in liefde gewortel en gegrond is, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle
te begryp wat die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte is en die liefde van Christus te ken, wat die kennis oortref, zodat jylle vervul kan word tot al die volheid van God. En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die kracht wat in ons werk, aan hom die heerlijkheid in die gemeente, in Christus Jesus, deur alle geslachten tot in ewigheid. Amen. So, daar is krachten wat in ons werk als ons tot geloof kom. Maar ons moet in die geloof bly. En als jij een Christen is, dan kan jij die geloof verlaat. In Timotheus praat het van Demas, wat die geloof verlaat het, wat die teenswoordige wereld weer lief gekry het. Die Galasiërs het eers geraak biddeloos, en toe raak hulle hopeloos, en toe raak hulle goddeloos. So dit is moontlik vir ons, om die Gees van God wat in ons is, waardeur die kracht van God werk binnen in ons. En die kracht is Godse kracht. Mensen, besef ons die kracht wat door ons werk, als ons in God glo. Is daar iets op aarde wat groter is als Godse kracht, wat die skepping en die heelal gemaakt het, wat het geskaap het? Dit werk in ons. Dit werk in ons ver bo wat jy kan bid, of wat jy kan dink. Nog voor jy kan dink, dan werk die kracht van God deur jou, as jy een gelovige is en in die geloof bly. Dis uiters belangrijk dat ons die geloof behou en laat ons het nie verloor nie. En laat ons ten alle koste die geloof in God eerste stel. En laat ons besef, werke kan niks doen daaraan nie. Jy sien die kruisiging, daar is twee basiese punte wat die kruisiging vir ons gebring het, toe Jesus Christus gekruisig is. Vormde die basis van die totale voorsiening aan elke gelovige se lewe. Totale voorsiening. Geestelik, fisies, emosioneel, finansieel, op alle vlakke. Vormde die basis van voorsiening in ons lewe. En jy moet dit glo. Uit jou hart moet jy glo en nie met jou verstand, want jou verstand sal jou mislei. Wanneer jy dit uitredeneer en wanneer jy na feite rondom jou kyk, dan gaan jy mislei word, want God werk nie op feite nie. God werk op die waarheid. Hy is die waarheid, die weg en die lewe. So God werk op die waarheid. So jy kan nie op 'n feit werk nie. 'N feit is misleidend. Baie dokters maak uitsprake en sê dis 'n feit, maar dis nie die waarheid nie. God is in beheer. Ek het gesien met my eie oë, hoe dat daar vir mense gebid word, wat siek is, soos honde. En wanneer God kom, dan genees hy so. Want dis nie die waarheid nie, die vyand lig 'n feit vir jou uit, maar dit is nie die waarheid nie. Want u sien, ons gaan nou kom by wat die vyand aanval in ons gelowiges se lewe. En die eerste pyl is die waarheid wat hy aanval. Maar ons gaan dit nou in meer detail kyk. Die tweede basiese punt van die kruisiging, as twee punte, dis jou totale voorsiening. Die tweede basiese punt van die kruisiging is, dit is totale oorwinning oor Satan.
Die kruisiging is totale oorwinning oor Satan. Hy het geen kans meer teen God. Hy is oorwinnend verslaan. So daai twee basiese punte staan uit. Dit kan nie verander word nie. As jy gelowige is, sal God vir jou voorsien op alle vlakke. Maar jy moet glo. Jou werke kan dit nie vir jou doen nie. Jy kan hoeveel werke doen, dit gaan jou nêrens bring nie. En wanneer jy regtig die werke te voortbring, en jy hardloop met jou werke heeltyd na God, weet jy wat, dan moet jy gaan ondersoek doen in jou lewe, want die kanse is, dat jy met sonde in jou lewe sit, is baie groot. Is baie groot, want jou werke is jou automatiese reaksie om dit te verdoesel. En daarom moet jy introspeksie gaan doen en gaan kyk, waar loop dinge verkeerd in jou lewe. Nou moet nie dat die Satan, nou hierdie saad wat waarheid is, kom en laat verdraai hy dit. Want die Satan verdraai mos die woord. Hy is mos Leviathan, is mos die slang wat als verdraai. Nou kom hy, nou sê hy vir jou, ja, sien jy, jy hoef niks te doen nie. Nee, lees die volle woord van God. God sê, dit wat jou hand vind om te doen, doen dit. Hy sê, luiaard, ga na die muur en word wys. So moet nie gaan lê in die bed en sê, wel, dan hoef ek nou niks te doen nie. Doen dit wat jou hand vind om te doen. Ek en pastoor het die, in die week het ons een persoon gaan sien, toe sê ons, luister, staan op, 6:00, en gaan vind, goed vir jou hand om te doen. Moet nie lui wegsteek nie. Die woord is nie iets om achter te skuil, om te sê, ek hoef niks te doen, want God gaan alles voorsien. Dis soos om in 'n kar te ry, en jy kry 'n papband, en dan sê jy, God, ruil hom om. Jy is eintlik besig om die Here te tart. Hy is nie ons speelmaat nie, hy is ons God. En hy voorsien vir ons op alle gebiede met die kruisiging wat gebeur het. Hy het die Satan oorwin, so die twee basiese feite met die kruisiging is, hy voorsien totaal as jy glo, en die Satan is totaal oorwin. Daar is niks te verander daaraan nie. Maar, die hartseer gedeelte, die hartseer gedeelte is dat allemaal glo nie. Allemaal glo nie. Selfs mense in die kerk is godsdienstig, maar glo nie. En hulle glo nie, omrede die Satan het 'n oeroue plan wat hy maar net elke keer reproduceer. Dis nie 'n nuwe plan, dis 'n herhaling van sy plan elke keer. En hy het met daardie plan begin in die tuin van Eden met Adam en Eva. U sien, hy is die vader van die leuen. So, wat het hy gedoen? Toe hy na Adam en Eva, of toe hy na Eva toe gaan, wat het hy gedoen? Die eerste woorde wat uit sy mond kom, was 'n leuen. Die eerste woorde wat uit sy mond kom, sê hy, hy vra vir Eva, hy maak 'n stelling aan Eva, hy sê, is dit ook so, dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome in die tuin. Nou dit is al klaar, net daai stelling is 'n leuen. Want dit is nie wat God gesê het nie. Hy het gesê hulle kan eet van al die bome van die tuin van Eden. Hulle mag net nie van die bome in die middel van die tuin eet, van goed kennis goed en kwaad. Maar hoor wat sê Satan, hy draai die waarheid en hy verkondig 'n leuen. Hy sê, is dit so, dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome van die tuin. En Eva, op daardie stadium, is daar nog geen saad, wat in haar hart geval het, van ongeregtigheid,
geen saad. Sy antwoord, sy sê, God het gesê en sy antwoord om eindelijk heeltemal recht en sê net, gee net weer wat God gesê het. En sy sê vir hom, van die vruchte van die bome in die tuin mag ons eet, maar van die vruchte van die boom in die middel van die tuin, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie, en sy skep nog, sy onderskei nog, sy sê, julle mag daarvan nie eet nie, en dit nie aanroer nie. So julle mag nie eens, ons mag nie eens daaraan raak nie, ons mag nie dit eet nie, en ons mag daai vrugte nie eens aanroer nie. En sy gaan verder en sê, anders sal julle sterwe. Dis wat God gesê het. Ons mag nie van die middel van die boom eet, en ons mag het nie aanroer nie, anders sal ons sterwe. En op daardie stadium is Eva 100% nog reg, en daar is geen ongeregtigheid in haar. Maar jy sien, en hier is die plan waarmee die Satan kom. Hy drie, is het drie, hoe sê ou, drie ledige plan. En die eerste wat hy doen, is om te sê, die woord van God is nie die waarheid nie. En hy doen het vandag nog. Hy kan nie skep en oorspronkelijk wees nie. So hy sê vandag nog, Godse woord is nie waar nie. Want wat hy sê vir Eva, is hy sê, julle sal gewis nie sterf. Met ander woorde, dis 'n leuen, wat God vertel het, volgens hom. So hy sê onmiddellik, dat die woord wat uitgegaan het van God, is nie waar nie. Ek wil stilstaan op daardie punt in ons lewens en soos dit in die Galasiërs se lewens was. Dat ons, dis baie vinnig om elkeen van ons wat hier sê, maar dit is waar, ons glo. Wie van ons glo in God se woord? Wie sê dis waar? Almal se hande sal opgaan, myne en kluis. Maar wanneer ons bietjie dieper gaan krap oor God se woord, dan gaan ek nou krap, soos wat Jesus aan die Fariseërs gekrap het, en ek gaan baie irriteer, en ek gaan baie ontsteld maak, en dit wys uit, dat glo ons regtig God se woord. Want hoor my mooi, as ons sê, God se woord is die waarheid, dan is alles in God se woord toch waar. Daar is nie goed wat ons kan uithaal en sê, maar hierdie is waar, maar dit is 60% waar en daai is, alles is waar. Dan moet ons sê, as ons sê ons glo in God se woord, dan moet ons sê, maar ons glo in alles wat hier staan. Nou gaan hy vir my sê, ja, maar ons glo in alles wat hier staan. En ek sê ook, ek glo in alles wat daar staan. Maar kom ons delf bykie, want die Here sê vir my, maar kom ek krap bykie, Johan, laat ek net krap bykie in jou hart bykie verder, want jy sê, jy glo alles, sê ek ja. Toe sê die, okay. Hy sê 2 Kronieke 16 vers 13, julle kan het later gaan lees. Sê hy, daar was 'n koning Asa, wat 'n kwaal aan sy voet gehad het, wat so dodelik was, dat hy sou sterf. En toe hardloop koning Asa na die geneesheere, die dokters, die medisinale dokters, en hy raadpleeg nie God nie. En wat gebeur toe? Toe sê God, omdat jy my nie geraadpleeg het nie, want ek is die een wat skep, ek is die een wat alles maak, maar jy raadpleeg nie vir my nie, jy sal sterwe. En toe sterf hy. Jy sien, nou begin het krap op plekke waar ons nie moet krap nie. Johannes 11 vers 39 het die Here vir Lazarus laat opstaan uit die dode.
Na 3 dagen het hy hom laat opstaan. En gesê het, hy moet opstaan en uitkom. Nou begin ons sê, oké, maar ons glo alles, en ons glo die kragte wat deur ons werk, soos ons gelees het in Efesiërs, is Godse krag, maar dit raak nou bietjie moeilik. Lukas 8 vers 43 tot 44. Die vrou wat aan bloedvloeiing gelei het, wat aan sy soem van sy kleed geraak het, toe gaan daar krag uit hom uit. En sy was genees. U sien, as ons sê, ons glo, moet ons nou sê, ons glo alles wat die woord sê. En ons glo, dit is die oppergesag, bo alles, op aarde, in die hemel, onder die waters, dit is die oppergesag oor alles. Die beste ene vir my, was in Jesaja 38 vers 1, was koning Hizkia. Jy weet, Jesaja het na hom toe gegaan, en Jesaja bring hom die woord en die tyding, en sê vir hom, koning Hizkia, jy gaan sterf. Kry jou huis in orde, doen jou groete, sê goodbye, jy gaan sterf. En koning Hizkia het stil geword, en koning Hizkia het gedraai, daar staan, het gedraai naar die muur. En hy het begin ween. En hy het die Here herinner en gesê, Here, ek is dan u kneg. Ek stap die pad. En hy het hartstochtelik het hy geween. En die Here kom. En hoekom ek die voorbeeld gee, is om vir ons allemaal, my en Kluis, te sê, dat God is in beheer van alles. Dit sluit jou finansies in, dit sluit jou gezondheid in, dit sluit alles op alle vlakke in. Hy is in beheer. En God sê vir Jesaja, gaan sê vir Hizkia, ek het sy trane gesien, en ek sal 15 jaar by sy lewe voeg. 15 jaar sal ek by sy lewe voeg. Is daar enigszins 'n besluit wat gemaak kan word deur iemand oor hoe lank ek gaan leef behalwe God? In wie ek glo wat die oppergesag oor alles is, is daar enigeen wat kan besluit hoe my handel en wandel en waar ek gaan betrokke wees in my lewe as ek glo in God? U sien, ek doen met my hande, want die skrif sê, ek moet dit doen wat my hande vind om te doen, moet ek doen. So ek doen dit. Ek is ook nie lui nie, ek is vlytig, soos ons nou die dag vir iemand gesê het. Staan vroeg op, moet nie laat lê soos 'n lam sak nie. Staan op. En jy het hande gekry, jy het verstand gekry. Gebruik dit daar waar jy gaan. Maar weet dit, jy is nie die een wat gaan bepaal wat jou pad na toe kom. Jy is nie die een wat bepaal hoe suksesvol dit gaan wees nie. God gaan het bepaal. Jy is nie die een wat bepaal hoe ryk jy gaan word en hoe slim en jou hande werk wat alles gaan verrig en jou mansions wat jy gaan bou en jou wat noem hulle, legacy wat jy gaan bou en achterlaat, jy is nie die een wat het besluit nie. God besluit hoe lang jy sal leef. God besluit wat hy vir jou sal gee. Dit lê nie in jou hande nie. Dit lê in Godse hande. Maar as jy glo, dan weet jy, hy het die beste vir jou, wat hy vir jou voorsien, en wat hy vir jou wil hê. Maar nou kom ons terug na die punt van die Satan, onthou, heel eerst te sê hy, Godse woord is nie waar nie. So hy gaan allerhande goed vir jou bring, om vir jou te oortuig, dat God is nie in beheer, het hang af wat jy nou doen. God is nie in beheer nie, jy is in beheer.
So Satan doen maar precies diezelfde wat hij met Eva gedoen het. Hy verdraai die woord van God en sê, dit is niet waar nie, dit is vals. Die volgende pijl wat Satan gebruik is, hy sê Godse karakter is onbetrouwbaar. Julle kan nie pijl trek op God nie. Julle kan hom nie vertrouwen nie. Want, hy sê vir Eva, op een slinkse manier, maar hy sê vir haar, hy sê, maar, God weet, dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan. So hy plaas 'n verdenking, 'n skadu op God se karakter. Hy sê, weet julle, Adam en Eva, dat God weet eintlik dat julle oë gaan oopgaan. Daarom sê hy vir julle, wat jy nou vir my gesê het, dat julle mag nie van die boom eet van kennis goed en kwaad. Maar dis omdat hy weet, julle oë gaan oopgaan. So hy sê, God het 'n agenda. Hy hou julle dom. Hy het 'n agenda en hy hou julle dom, want julle oë gaan oopgaan. En die volgende stap waartoe hy dan gaan, met julle oë wat oopgaan gaan, is die stap waarby hy sê, julle oë gaan oopgaan, en julle, sodat julle soos God sal wees, deur goed en kwaad te ken. Met ander woorde, hy skep die illusie, jy kan of bly, 'n mens, wat sukkel, of jou oë kan oopgaan wanneer jy beheer vat in jou hand, en jy kan jouself realiseer, jy kan soos God word. You are the master of your destiny. Jy bepaal die sukses, jy bepaal wat in jou lewe gebeur. Nie God nie, jy. Dis wat hy vir Eva gesê het. Julle kan soos God word. Wat ironies is, as ons bietjie stil staan net op die feit waar hy gesê het, sy tweede pijl wat hy afskiet, waar hy God se karakter aanvat, en waar hy sê, God weet, dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan. Sê gou vir my, was Eva se oë toe? Maar wat bedoel hy dan? As hy vir haar sê, julle oë sal oopgaan, haar oë was dan oop. Weet julle waarvoor sou Eva se oë oopgaan? Haar oë gaan oopgaan vir die leuen. Sy ken op hierdie stadium nog geen leuen. Sy ken nog geen selfregverdiging. Sy ken nog geen om haarself te laat realiseer en vir haarself te sorg nie. Sy ken dit nie. Sy doen net wat God sê. Maar haar oë gaan oopgaan vir die leuen dat sy kan vir haarself sorg. Sy kan haar toekoms bepaal. En het hang af van haar, nie van God, wat met haar gebeur. Sy het nie die leuen geken nie, maar Satan kom en hy gee vir haar die leuen. En hy gee vir haar, heel eerste sê hy, God, julle sal gewis nie sterf nie. Met ander die woord wat uitgegaan het, wat gesê het, julle sal sterf, is nie waar nie. En dan sê hy, nummer 2, sê hy, julle oë sal oopgaan. Want God weet, as julle daarvan eet, so hy plaas 'n skadu op God se karakter en sê dat julle kan nie vir God vertrou nie. Maar as ons net bietjie gaan dink, as dit so eintlik dit wat Satan sê, het dit dra geen water, dit dra geen krag. Dit is want hoekom sal God as hy iets wil weerhou, gaan plant in 'n tuin? As dit nou regtig so was, so eintlik as Eva net bietjie gaan dink het, sou sy besef het, maar dit kan nie wees nie, want dan sou God die boom nommer 1 nie daar geplant het nie. En dan die derde pijl is dat julle soos God sal wees deur goed en kwaad te ken. So hy sê jy kan jouself realiseer. Jy is die een wat bepaal waartoe jy gaan in die lewe.
jy is die een wat jou suksesvol maak. Hang af, what you put in is what you get out, maar het hang van jou af. Nee, broer en sister, het hang nie van ons af nie. God snijdt het net so af as hy wil. God eindigt het hier as hy moet. En het hang van jou handenarbeid af niks. God kan sien jou handenarbeid wanneer jy in sy wil wandel en wanneer jy glo in God, dan sal hy sien en daar sal meer vrug kom uit jou handenarbeid. Maar glo my, dit hang nie af van wat jy doen nie. Dit hang nie af van hoe suksesvol ek is in my leven, oor wat gaan gebeur in my leven. Dit hang niks daarvan af. Dit hang alles van God af. Kan u sien die drie pijlen wat die Satan al in Galasiërs sy tyd op hulle afgevier het, en hy is maar een naaper, hy doen het maar weer en weer en weer en weer, en hy herhaal hom in ons levens, waar hy vir ons ook sê, dat luister, moet nie glo nie, kyk na die feite rondom jou, wat aangaan rondom jou, kyk na jou finansies rondom jou wat aangaan, kyk na jou geestelike toestand rondom jou, kyk na jou gezondheid, en hy wys vir jou 'n klomp feite uit. Maar dis nie die waarheid nie. Dis nie die waarheid nie. Want God is in beheer, en as ek hom eer en ek loof hom as my God, en ek doen wat my hand vind om te doen, glo ek, God sal my eer, my hande werk, en hy sal het seën. Want ek eer hom en ek gee alles, gee ek aan hom erkenning, as die enigste God, die enigste skepper, en alles is afhankelijk van hom af. Die tweede leen, wat hy deurgee, is dat ons nie vir God kan vertrou nie, want hy sê God het 'n agenda, God wil eintlik nie die beste hê vir ons nie, daar is uitgesoektes, daar is dit, daar is dat, en eintlik het hy nie die beste vir jou voor nie, en jy sal moet aan die werk spring en in een rad kom, om jouself te laat geld en te laat realiseer, wat vals is. U sien, wanneer ons 'n totale oorgawe gaan maak aan Jesus Christus, en ons glo dat alles is in sy beheer, ons glo dat daar is niks wat nie in sy beheer is, geen, nothing, net hy bepaal, dan het die Satan geen vatplek aan ons, want hy is klaar oorwin, want onthou, deur my geloof is ek nou geregverdig, en wat se krag werk nou deur my, in Efesiërs het ons nou gelees, die krag wat deur my werk, was, waar was het nou? Hierso. En aan hom, wat mag het, om te doen ver bo alles, wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. Daar is 'n krag werkend aan ons. Weet u dat u as u hande gaan oplê op iemand, dat hy gesond kan word, nie deur jou toedoen nie môre nie, maar deur die krag wat deur jou werk, omdat jy glo in God. Weet jy dat jy kan werklik, jy lê hande op en mense sal net daar gesond word? Weet jy dat as jy uitspreek oor mense se lewens, waarby hulle finansies, werk en so meer nodig het, die krag wat in jou werk, wat uitgaan, is God se krag. Laat dit het nie 'n einde nie, en dat Satan glad nie daar teen kan gaan nie. Maar ons moet glo. En dan die teendeel, wat my baie hartseer gemaak het, was die feit dat mense verstoot Jesus Christus, in stede daarvan dat hy 'n hoeksteen in hulle lewe word, word hy 'n struikelblok, en word die mens uitgewys deur Jesus, en hulle word al kwaader, en hulle begin al meer God haat, omdat hulle uitgewys word, die swak plekke in hulle lewe deur Jesus Christus. In stede daarvan, dat hulle dit aanvaar, ek kon nooit verstaan, en ek sluit af daarmee,
Ek kon nooit verstaan toe ek klein was. Ek dink is miskien omdat ek 'n baie bang ouetjie was. Ek dink ek was nie 'n groot man gewees en ek was bietjie bang. Maar toe ek klein was, as my pa my raad gegee het, dan het ek daai raad gevat. Maak nie saak wat hy vir my sê nie. Sy het vir my gesê, hierdie is raad, doen so, dan vat ek daai raad. Hy het eendag vir my toe sê, luister, jy moet nie bang wees nie. Hy sê, as daar mense daar buite is, hy sê, maak hier die venster of die deur oop, en sê, wat wil jy? Toe sê ek, nee, maar dis goeie raad, ek sal dit doen. En toe eendag, toe toets hy my seker nou, ek sê, nie kom by, staan ek, en hy is, en is nou laat aand, en hy kom terug, en hy gerts so teen die venster. En ek luister so, ons staan aan die kombuis, ek en my ma, en ek hoor weer so gerts, en ek stap uit, en ek maak die venster op, ek sê, wat soek jy? En toe ek sê, wat soek jy, toe gryp hy so my hand, maar ek sal maar nie sê wat het toe gebeur, maar anyhow. Maar ek het sy raad, het ek aanvaar, soos 'n kind, wat ek het gedink, hy is deur die woestijn, hy is deur die lewe, ek moet nog gaan. Maar nou gee hy vir my raad, dan vat ek haar raad. As hy vir my sê, seun, moenie jou geld mors op dit of dat nie, spaar jou geld en koop vir jou dit, koop vir jou dat, dan doen ek dit so. Want ek het gedog, hy is alreeds daar deur, so hy weet wat die beste is, ek vat sy raad. Maar dan het ek my eie broers gesien, hoe dat hulle in rebellie, dan sê hy, moenie dit doen nie, dan doen hulle precies die teenoorgestelde. Hy sal sê, moenie uitgaan na daar en daar die plekke nie, julle gaan julle naam weggooi, dit is slechte plekke, etc. As ek week, kyk naweek, waar is my broer precies daar waar hy nie mag wees nie. So daar is mense wat totaal nie die raad vat, wat hulle kry van God. So die raad wat God vir my in kluis gegee het, is dat Satan kom, ons die twee basiese punte van die kruis is, dit gee vir ons totale voorsiening in alles, as ons glo. Daar is nie 'n gebied waarby jy nie voorsiening sal hê as jy glo. Die ander basiese punt van die kruisiging is dat God het die Satan uitgeklee en oorwin. There's no comeback. Hy is verslaan. Maar die Satan kom met drie dinge wat hy die mens dom mee vang. En Adam en Eva, die eerste is, die woord is nie waar nie. Nou ek weet ons allemaal sê, nie die woord is waar, maar gaan lees mooi, daar is baie dinge, wat ons nie aanvaar nie. En Satan gaan, en hy leek klem op daai goed, en sê, maar sien, dit is nie waar nie, dit is nie waar nie. En die ander punt is, hy plaas een skaduwee op Godse karakter, en sê, julle kan nie God vertrou nie, want hy het 'n agenda. En die derde ding, wat hy doen is, hy sê, jy is die een wat gaan bepaal, waar jy eindig. So moenie dat daai drie pyle van Satan, wat hy van die skepping, van Adam en Eva, van die tyd, van Adam en Eva se tyd af, teen die mense gebruik het, en teen die Galasiërs gebruik het, en teen ons gebruik, moenie dat dit posvat in u hart. Maar glo, dat God is 'n waarmaker van sy woord. Amen. Kom ons sluit die oë, en dan sluit ons af. Here Vader, ons kom vanmôre met dankbare harte, om te weet dat U het die prys betaal. U het finaal Satan uitgeklee en oorwin. En daar is vir hom geen comeback. Hy kan niks meer doen aan die feit, dat U alle magte van hom tentoongestel het in die openbaar, en hulle uitgeklee het en uitgewys het hoe magteloos hulle is. Here Vader, en ons dankie, dat ons kan weet dat U voorsien aan elke gelowige op elke vlak as ons glo. Want deur die geloof word ons geregverdig en U kragte werk deur ons wanneer ons glo en geregverdig word deur U. Dis nie ons dade nie, maar is U wat deur ons werk. Here, ons sê dankie Here vir daardie twee basiese punte wat U vir ons gee van die kruisiging.
Maar Here, ek wil ook vra, Here, dat U vir ons sal help en dat ons die wapenrusting ten alle tye sal dra. Here, dat ons het nie net sal aantrek, maar dat ons daarin sal beweeg, die skoene van bereidheid om die evangelie te verkondig. Here, dat ons die gordel van die waarheid sal dra, die borswapen van gerechtigheid, die skild, die geloof, die swaard, die helm van verlossing. En Here, laat ons die swaard sal skerp maak, is die woord, Here, dat ons in die woord sal bly, zodat ons kan sê, soos U gesê het, toe U versoek was, daar staan geskrywe. Here, help ons om ons swaarde skerp te maak, maar help ons, Here, om ons hele wapenrusting te dra. Laat ons nie kaalvoet rond hardloop nie, Here, maar laat ons die skoene aan het. Here, laat ons gereed is vir elke geveg, wat die Satan teen ons loods met sy pijle, wat eintlik maar ou pijle is, wat nog dieselfde is deur al die jare. Here, laat ons dit kan weerstaan, want ons weet, dan sal die Satan van ons al wegvlug. Here, ons bid het in Jesus Christus' naam, en ek vra, Here, dat U met elke een sal gaan, Here, daar buiten. Ons weet, die wereld daar buiten is boos, en ons weet, het word al meer booser, soos wat die wereld bezig is om te verkoel teen U. Maar Here, ek vra dat U elke gelowige nou sal opwek en warm sal maak in hulle harte vir U, sodat hulle sal uitbeweeg en hulle U woord sal gaan verklaar daar waar hulle is. Here, omdat die krag in hulle werk van U wat U gegee deur die Gees wat in ons is. En ons dankie daarvoor, Here, in Jesus Christus se naam. Amen.